In die nuus vanaand, die Madlanga Kommissie beveel verdere stappe aan teen Luitenant-generaal Shadrack Sibiya, sy beweerde tussengangers Sessan-Fanny Nkosi, Brown Mogotsi en getuie gee in sy tweede tussentuise verslag aan president Ramaphosa. Die polisie neem talle ongedokumenteerde buitelanders in Pietermaritzburg in hegtenis tydens 'n polisieklopjag. Dis nuustyd, goeienaand en baie welkom. Die Madlanga Kommissie het aanbeveel dat verdere stappe teen geskorse Luitenant-generaal Shadrack Sibiya, sy beweerde tussengangers Sessan-Fanny Nkosi, Brown Mogotsi en getuie gee geneem word. Dit het aan die lig gekom in die tweede verslag wat die kommissie op 29 Mei aan die presidentsie oorhandig het. In a sense that Die presidentsie het bevestig dat die geskorste adjunk nasionale kommissaris Luitenant Shadrack Sibiya een van 4 individue is wie se name in die verslag genoem word en wat moontlik vervolg kan word indien daar genoegsame bewyse is. In respect of the South African Police Service, based on prima facie evidence, and with one exception, confirms these recommendations now that the relevant implicated parties have appeared before the Commission to give evidence. The report also sets out new recommendations and referrals made by the Commission on the basis of evidence heard since the start of 2026. Die getuienis voor die kommissie dui daarop aan dat Sibiya bande met die vermeende kartellid Vusicat Mhlala en ander lede van die onderwêreld gehad het. Daar word ook beweer dat Sibiya die 121 dossiere van die taakspan wat politieke moorde ondersoek alleen hanteer het voordat die eenheid ontbind is. I just feel that I'm being punished for being effective. In a sense that if I try to say, let us move and let us make sure that we don't keep things lying around, let this handing over be finalized, it's a problem because now someone was being pressured into bringing the docket, and we were working within the official instruction coming from the minister to the national commissioner to us. Die bewyse sou Sibiya en Mhlala verbind wat deur Sessan-Fanny Nkosi se getuienis bevestig is. Nkosi het Sibiya se getuienis betwis dat hy nie sy tussenganger was nie en dat Nkosi op 'n wensenlike tye nie volgens sy instruksie opgetree het. He says you were never in his office, you weren't working in his office. Is that true or false? That's false. How often have you been in his office? Many times, more than I can count. Daar is leidrade dat Nkosi en die politieke bemiddelaar Brown Mogotsi skakels was tussen Mhlala en Sibiya. Mogotsi word egter ook daarvan beskuldig dat hy as tussenganger vir die geskorste minister van polisie, Senzo Mchunu, opgetree het. In plaas daarvan om die aantuigings teen hom te verdedig, het Mogotsi aangevoer dat hy eerder as 'n kontakpersoon as 'n tussenganger tussen Mchunu en Mhlala was. Die kommissie het ook aangedui dat die verhouding tussen Mogotsi en getuienis gee ondersoek moet word. Getuienis vir die Madlanga Kommissie dui daarop dat die voormalige hoof van die ondersoekdirektoraat, advokaat Andrea Johnson, se verweer dat die IDEC operasionele handleiding net 'n konsepdokument was, misleidend was. Getuienis wys dat die handleiding goedgekeur, geteken en versprei is onder IDEC personeel. Die handleiding verskaf riglyne vir standaard operasionele prosedures oor hoe om hoë vlak korrupsie te beveg. Yes, Ms. Bowen. Meer en meer vrae ontstaan oor die voormalige IDEC-hoof, advokaat Andrea Johnson, se modus operandi. To the extent that Advocate Johnson testified that the manual was just a draft, she would have been misleading this commission. Well, at its lightest, she would have lied to this commission. Yeah, I don't understand why she said that. The manual was signed by myself and her, and then at her instruction, it was distributed to all IDEC staff. Getuienis dui daarop dat die ondersoeke in misdaadintelligensiesake ten doel gehad het om hoë rang generaals te teiken.
Dit blyk dat die hoof van misdaadintelligensie, luitenant-generaal Dumisani Khumalo en generaal Fanny Masimola ten alle koste verwyder moes word. Die afwyking van handleidingvoorskrifte is onder Sissoko se aandag gebring, maar hy het nie opgetree nie. And because you did not do anything, it looks like you were part of the problem. You were part of the reason why the manual was not followed to the letter. Chair, I will take responsibility for that. Sissoko moes ook verduidelik waarom sake wat nog nie gereed was nie op die hofrol geplaas is. You are head of investigations. It seems to me you should know what's happening in investigations. Yes. So that rule, if it's a rule in the workplace, should not be applying to head of investigations, because you need to be able to speak to the investigations that are happening in your organization. That is correct, Commissioner. And in most matters, that's what had happened. Yes. As I said, this was an exception. Let's adjourn until then. Die kommissie neem 'n breek vir die lang naweek. Owerhede in die Demokratiese Republiek die Kongo het bewusmakingsveldtogte en gesondheidsmaatreëls teen die Ebola-uitbreking in die noordooste van die land verskerp te midde van 'n toename in gevalle. Meer as 3.800 gevalle is reeds aangeteken en meer as 1.700 mense is dood sedert die uitbreking van die Bundibugyo-stam op 15 Mei bevestig is. Direkteur-generaal van die Wêreldgesondheidsorganisasie, Dr. Tedros Ghebreyesus, en sy amptsgenoot van die Afrika Sentrums vir Siektebeheer en Voorkoming, Dr. Jean Kaseya, het Kinshasa besoek. Hulle sal onder meer vergader met die president van die DRK, Felix Tshisekedi, en lede van die diplomatieke gemeenskap. Ons het nog nuus in Afrikaans net hierna. Bly by ons. Welkom terug. Tydens 'n polisieklopjag in Pietermaritzburg is altesaam 30 ongedokumenteerde buitelanders, meestal besigheidseienaars, in hegtenis geneem. Die polisie het ook 2 mans wat vermoedelik met dwelmshandel dryf in hegtenis geneem. Die veelpartyoperasie is deel van 'n intensiewe veldtog teen onwettige immigrante, smokkelhandel en ongelisensieerde besighede. Die Suid-Afrikaanse polisie, arbeidsinspekteurs, beamptes van die Musondusi munisipaliteit en private sekuriteitsfirmas het aan die operasie deelgeneem. Die fokus was op onwettige drankwinkels, vervalste en onwettige goedere, sowel as besighede wat verdink word dat hulle arbeidswette oortree en oortreders van immigrasiewetgewing. We are doing so to ensure that we clean our streets, we clean our countries. We're looking for drugs, second-hand goods which are not sold properly. Thus far, we have arrested over 30 people who are in the country illegally. They still going to be verified by Home Affairs. We have our labor colleagues who are doing their inspections at different shops, employing people, see if they are following what needs to be followed, the laws of the country. Die minister van Landbou, Willie Oukamp, sê dit is belangrik dat die regering en die private sektor saamwerk in die stryd teen bekkenklouseer. Die departement is gereed om 4 miljoen bekkenklouseer-enstowwe landwyd te versprei met besendings wat met die private sektor gedeel sal word. Volgens die boerebelangeorganisasie Vrystaat Landbou is meer as 1000 bevestigde gevalle van bekkenklouseer reeds in die land aangemeld. Tydens die eerste dag van die 2-daagse Vrystaat Landboukongres het bedryfskundiges, boere en regeringsverteenwoordigers samesprekings gehou. Boere het die gebrek aan verteenwoordiging en bystand van die regering betreur, van die uitbreking van bekkenklouseer tot hoë insetkoste en infrastruktuurverval. Ons infrastruktuur is natuurlik 'n kern aspek van boerdery, want ons beweeg heeltyd, ons diere word van na die plase toe gery, ons insette kom na die plase toe, ons produkte moet van die plase afgaan. Die afgelope 2 seisoene met die baie reën het nie gehelp nie, die paaie is in 'n baie moeilike toestand en dit is vir die boere baie moeilik om daarmee saam te leef. Die nuwe minister gee vir ons hoop. Die departement van Landbou sê samewerking tussen die regering, boere en die private sektor kan die uitdagings die hoof bied. Die regering op sy eie kan nie bekkenklouseer
alleen wen nie. So ook kan geen landbouorganisasie op sy eie back and closure wen of 'n boer op sy eie back and closure wen nie. Ons gaan back and closure wen as ons saamwerk en ons kan sien dat daardie samewerking is besig om plaas te vind. Vandag, soos wat ons hier staan, het die eerste 1 miljoen dosisse na die privaat sektor uitgegaan, waar boere kon registreer om as gemagtigde persone te kan optree, waar hy kan aanmeld om enstowwe te kry en fisies hulle diere self te kan gaan ent. Ek dink daardie samewerking tussen die staat en die privaat sektor gaan ons baie help. Boere in die provinsie sê hulle hoop die minister sal sy beloftes nakom. Ons is baie gelukkig en bevoorreg om die minister hier te hê. Hy het 'n klomp beloftes gemaak vandag. Sy vorige aksies wys vir ons dat hy positief is oor die bedryf en dat hy bedoel om 'n verskil te maak. I think mostly because our talk of black farmers, the issue would be land, the issue of land. Land is one important productive factor in this sector, but we don't have land as black farmers. It means then when you don't have land, you cannot grow. Die tweede en laaste dag van die Kongres sal die konsolidasie van resolusies, die vaststelling van nuwe mandate en die bepaling van 'n toekomsperspektief behels. Onderhoudswerk aan die Tafelberg sweefspoor in Kaapstad sal na verwagting Sondag voltooi wees. Die multimiljoen-randse projek word jaarliks in Julie en Augustus onderneem om aan veiligheidsstandaarde en internasionale praktyk te voldoen. Die jaarlikse onderhoudswerk duur gewoonlik 2 weke. Altesaam 12 tegnisi, waarvan 4 van Switserland is deel van die onderhoudsspan. Ons is besig om die kabels te vervang wat die kabelkarretjie trek, wat hom aftrek. Ons trek die kabelkarretjie af en dan gaan die ander ene weer op. Ons is besig om daai kabels te vervang. Dis 34 mm kabels wat van 'n Switserse maatskappy Fazer afkom. Wat nog al die jare hierdie kabels gedoen het. Ondanks vertragings weens 'n brand aan die hange van Tafelberg sal die opknappingswerk Sondag afgehandel wees. Ons kon eers donderdag in die middel van die oggend ons toerusting in die hande kry weens skeepsvrag vertragings en verskeie ander goeders. So ons het begin met 'n paar dae verlore en ons het nou 'n klomp goed gehad wat ons omkant gevang het, die minste daarvan nie die 4 wat ons hier Sondag getref het. Nog 'n halwe dag verloor en weet halwe dag klink nou miskien nie so baie nie, maar as jy weet 12 ure 'n dag werk om in te haal die tyd wat jy verlore het en dan verloor jy nog 'n halwe dag, dan raak dit moeilik. Besoekers kan daarna uitsien om Maandag weer van die sweefspoor gebruik te maak. In 'n studie van die Universiteit van Suid-Afrika, UNISA, is bevind dat leerdlinge in landelike skole 'n agterstand het wat digitale tegnologie betref. 'n Gebrek aan infrastruktuur, konnektiwiteit en toegang tot tegnologie is steeds 'n uitdaging ondanks pogings om onderrig te moderniseer. Die navorsing kom te midde van die Noord-Kaapse Departement van Onderwys se vennootskap met die Cisco Netwerk Akademie en die Henley Groep, waar volgens 'n digitale leerprogram van stapel gestuur is. Die program sal aan 235 skole in die provinsie beskikbaar gestel word. UNISA se navorsing toon dat leerdlinge in die landelike gebiede die agterstand met die regte ondersteuningsstrukture en onderwysers kan inhaal. Met die nodige ondersteuning sal leerdlinge in afgeleë gebiede selfs kan presteer. We need to equip our schools with basic ICT tools because you find that schools in rural areas are forgotten. Like schools in urban and some in township areas, they are now moving to more complicated or complex tools, but our schools in rural areas still lack basic tools. Die studie toon dat samewerking en belegging nodig is om die digitale gaping te kan verklein. Die Noord-Kaapse Departement van Onderwys glo sy vennootskap met Cisco en Henley sal die uitdagings kan oorbrug. Ons beweeg in 'n omgewing waar ons tegnologie in die klaskamer meer en meer wil gebruik, want leerders is meer ontvanklik vir digitale en tegnologie gebruik in die klaskamer. Om leerlinge vir die toekoms voor te berei, moet praktiese digitale vaardighede aangeleer word. The leadership that we bring to the communities that we work with brings about change. We believe that no child should be left behind in this digital economy. Die studie het getoon dat tegnologie die potensiaal het om onderwysers te kan vernuwe.
maar dit moet op so 'n wyse toegepas word dat dit onderrig versterk eerder as om dit te vervang. Warren Engelbrecht, SAK nuus, Kimberley. Dan kom ons kyk vinnig na die markaanwysers soos om 5:00 vanmiddag met die sluiting van die USE. Ons sportsegment en jou weer vanmôre volg net hierna. Moenie weggaan nie. Baie dankie vir die saamkyk. Dis al van ons kant vanaand. Wel tot môre aand. Totsiens. En welkom, die weervooruitsigte is as volg, wat vandag aan betref bewolkte toestande kom voor in die suidelike helfte van die land, met enkele buie wat voor kan kom in dele van KwaZulu-Natal, asook in die Ooskaap. Enkel tot verspreide buie kan ook verwag word langs die Weskus. As ons kyk, daar is ook 'n koue front wat weer deurbeweeg na die oor die suide. Lig tot matige wind kan verwag word langs die kus met 'n fris wind in die binneland. As ons kyk na môre, bewolkte toestande kan verwag word langs die suidkus, asook in die Ooskus met enkele buie wat verwag word in KwaZulu-Natal, asook in die Ooskaap. Oggendmiskulle kom voor in dele van Mpumalanga, KwaZulu-Natal, streek oor die Ooskaap tot in dele van die Weskus. Kom ons kyk na ons minimum en maksimum temperature. In Gauteng 'n koeldag kan verwag word. Pretoria se maksimum is 23 grade met 'n minimum van 6, Johannesburg se maksimum is 22 en 'n minimum van 6. Dan beweeg ons na Limpopo, 'n warme dag kan verwag word in hierdie provinsie. Messina se maksimum is 27 grade met 'n minimum van 12. Bela se minimum is 5 met 'n maksimum van 26. In Mpumalanga 'n koel tot warme dag kan verwag word. Skukuza se maksimum is 26 grade met 'n minimum van 8. Carolina se minimum is 1 met 'n maksimum van 21. In KwaZulu-Natal 'n koeldag kom voor. Richards Bay se maksimum is 25 grade met 'n minimum van 17. Kokstad se minimum is 8 en 'n maksimum van 18. In die Ooskaap 'n koue dag kan verwag word in hierdie provinsie. Willowmore se maksimum is 17 grade met 'n minimum van 7. Gqeberha se minimum is 9 en 'n maksimum van 20. In die Weskaap gedeeltelik bewolkte toestande kan verwag word langs die kus met bewolkte toestande in die binneland. Dit is ook koud in hierdie provinsie, maar warmer in Vredendal met 'n maksimum van 25. Kaapstad se maksimum is 17 met 'n minimum van 8. In die Noord-Kaap 'n koeldag kan verwag word in die suidelike helfte, maar dit is warmer in die noordelike dele van hierdie provinsie. Appington en Kimberley se maksimum is 27 grade. Terug in die binneland na die Vrystaat, 'n koeldag kan verwag word. Dit is warmer en welkom met 'n maksimum van 26 en 'n minimum van 4. Bloemfontein se maksimum is 24 en 'n minimum van 2. Dan laastens in die Noordwes, 'n koeldag kom voor. Ieder warme dag kan verwag word. Rustenburg se maksimum is 26 grade asook Tosca. Dit is al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.